Nommer 1, wat is nommer 1 ding wat die Here haat? Is hoogmoed. Hoogmoed. Hy sê dit, Spreuke 6 vers 16 tot 16 is een vers daai tot 17 eintlik. Die Here haat 6 dinge en daar's 7 waarvan hy 'n afskeid het. O wat van hoogmoed straal. In Jakobus 4 vers 6 sê dit, God weerstaan nie hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. So, waarom is hoogmoed so sleg? Ek bedoel, as ek nou 7 dinge sou kies, dan sou ek nie hier begin het nie. En is interessant dat Salomo hier begin, want Salomo het alles gehad, en ek dink dis iets wat hy sien in sy kring waar hy beweeg. Mense wat hoogmoedig is, tussen koninklik is, wat nie besef wat hulle het, is ook maar net genade nie. So, kom ons kyk 'n bietjie waarom haat. Daar's 4 basiese redes waarom God hoogmoed haat. En, kom ek wees eerlik, meeste van ons wat vanoggend hier sit, is in 'n posisie waar ons aan die een of ander manier blootgestel kan word om hoogmoedig te wees. Want ons bly in goeie huise, in goeie areas, ry goeie karre, en 'n mens kan baie maklik na iemand anders kyk en dink, Rede nommer 1, hoogmoed maak dat ek myself belangriker ag as ander. Dink ek is belangrik. As ek sekere goeders nie doen nie, of sekere goeders doen, omdat ek dink ek is belangriker, is dit hoogmoed. Rede nommer 2, hoogmoed maak dat ek net uitkyk vir my eie belange. Ek is nommer 1 in my lewe, ek is belangrik, so ek sal my eie belange beskerm. Nog 'n rede is, hoogmoed belemmer my geestelike groei. Eindelijk moet ek dit anders stel, eindelijk moet ek sê, hoogmoed rioneer geestelike groei, want ek is glad nie waar die Here my wil hê nie. Ek is heeltemal anders as wat die Here my wil hê. Dis presies die punt. Hoogmoed is die antitesis van wie Jesus is. Wat doen Jesus? Jesus assosieer vrylik met die tollenaars, met die prostituie, met die sondaar aan die kruis langsom. Hy los sy hemelse woning en word 'n mens en hy word gebore in 'n plek waar hy nie eers 'n behoorlike huisvesting het nie. Jesus is nederig. So, okay, hoe deel ek met hoogmoed? En ek gaan dit net by die eerste 2 punte doen, anders gaan ons nie deur vanoggend kom nie. So, maar julle kry die idee van hoe 'n mens moet kyk na die goed. Hoe deel ek daarmee? Wel, eerstens moet ek weet, almal van ons wat hier sit, was op een of ander stadium verlore. Almal van ons wat hier sit, was verlore in jou sonde, en ek en jy moet dit weet, en bely, en erken, dat dit wat ek nou is net genade. Kan julle amen sê daarop? Jy weet nou nie amen gesê nie, dis waar van jou ook, ok? Neem net kennis. Nog 'n ding wat ek moet weet is dat ek moet weet dat dis Jesus wat my red, en die wat nog nie Jesus aangeneem het nie, net Jesus kan my red. Ek kan myself nie red nie. Daar's niks wat ek kan doen waarop ek kan trots wees nie. Dit wat ek in my eie krag kan doen is goed waar ek skaam is, wat ek liever wil wegsteek, wat ons noem geraamd is in die kas. En daarom het ek geen rede om trots te wees in enigiets van myself nie. Ek het geen rede om hoogmoedig te wees nie. En ek moet my lewe evalueer. Was ek besig om in die Here se kalvers te ploeg in my lewe? Is ek besig om krediet te vat vir wat die Here in my lewe gedoen het? Die Here het vir my guns gegee, die Here het my die werk, die geleentheid, die geleerdheid, die huis, die kar, alles wat ek en jy het, nê? Jou lewe, my lewe kon soveel anders gewees het. Ek kon iewers in Ethiopië gebore gewees het. Ek weet nie of Ethiopië nog 'n arm land is nie. Ek kon iewers gebore het waar daar net geen hoop is nie. En dit my lewe sou anders gewees het. Wat ek nou is uitsluitlik die Here se genade. Ek het niks om op trots te wees nie. En as ek is, dan moet ek my sonde bely, want dit is sonde. Hoogmoed is sonde en ek moet dit bely. En dan moet ek God verder dien in nederigheid.